Dan sis 'n goeie naand en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n wonderlike dag gehad, dat julle alles kon doen wat julle moes doen en dat julle nou reg is om hierdie nagrus te betree. Dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen te kan bid. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir nog 'n gespaarde dag in ons lewens. Vader, baie baie dankie dat U U hand oor ons gehou het. Vader, baie baie dankie vir beskerming. Dankie Vader vir alles wat ons in staat was om te kon doen. En my grootste dank, Here, is vir al U genade en U seëninge wat ons ontvang het. Dankie Here. Vader, ek bid dat elke een van ons met 'n soete nagrus gevul sal word vanaand. Ek bid, liewe Here, dat ons goeie rus sal inkry, goed sal uitrus vir die dag van môre. Ek bid, liewe Here, wat daar ook al is wat my boetie en sis as 'n slaap wil kom steur, bid ek teen in Jesus naam dat dit niks sal uitrig nie. Ek bid in Jesus Christus naam vir kalmte en rustigheid oor elke een tydens hulle slaap. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke een deur hierdie nag. Ek bid dat U asseblief hulle sal veilig hou en die hand van bewaking oor elke boetie en sussie sal hou in Jesus naam. Vader, dan vir elke een wat hierdie week 'n bietjie verlof het. Here, ek bid vir hulle dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid, Here, dat hulle sal kan afskakel van die wêreldse gejaag. Vader, dat hulle sal kan herlaai en liewe Here, dat hulle kan verfris en versterk word. Liewe Here, om net so weer terug te keer met nuwe moed en met nuwe krag. Asseblief, Here, hou hulle veilig waar hulle is. En ek bid in Jesus Christus naam dat elkeen sal kan ontspan. In Jesus se lieflike naam is dit my gebed vanaand. Amen en amen.